Goeiemôre allemaal en welkom weer op hierdie dinsdagoggend by ons oggendoordenking. Ons gaan voort met ons reeks oor Job. En ons lees vanoggend enkele verse saam uit Job hoofstuk 19. Job is aan die woord. Hy sê: "Waarom vervolg ook julle my soos God dit doen? Kry julle nie genoeg nie? Mag my woorde tog opgeskryf word. Mag dit ingegraveer word op 'n monument met 'n ysterpen en lood, vir altyd in 'n rots uitgekap. Ek weet dat my losser leef. Uiteindelik sal hy op die aarde triomfeer. Selfs nadat hierdie siekte my vel weggevreet het, sal ek nog lewe en God sien. Ek sal hom sien, met my eie oë sal ek hom sien, hom en niemand anders nie. Ek smag daarna met my hele lewe. As julle dan sê, julle wil my vervolg, die wortel van die kwaad by my opspoor, moet julle die swaard vrees. Want in sy toren straf God die sonde met die swaard. Dan sal julle weet dat daar 'n regter is." Ek lees weer Job 19 vers 25. "Ek weet dat my losser leef. Uiteindelik sal hy op die aarde triomfeer." Liefdes, Adam en Eva is uit die tuin van Eden verban. En hulle het geweet, daar is geen terugkeer. Kain het uitgeroep dat God se straf meer is as wat hy kon verdra, as wat hy kon verwerk, maar daar was geen terugweg. Esau het met trane gehuil, nogtans sonder berou, omdat hy geweet het dat sy verlede onomkeerbaar is. En Job, te midde van sy pyniging, kan hy niks anders doen as om die dag van sy geboorte te bekla. Ag, as God tog wou dat ek nooit gebore is nie, was sy benoude uitroep. Daar is dinge in die lewe wat onherstelbaar is. Daar is tye in die lewe waar daar net geen terugweg is nie. Hier sit Job in sak en as. Hier sit Job met swere wat besig is om sy vel weg te vreet. Sy kinders, sy eiendom, sy reputasie, sy hoop, alles het soos mis voor die son verdwyn. Alles het verdamp. En eintlik het sy lewe geen sin gehad om voort te gaan nie. En tog het Job in sy geloof vasgehou. Nou kom ons by ons vandag. Soms daal daar 'n bitterheid neer. En soms roep mense om ons en dalk ook jy en ek, soos wat Job se vrou geroep het, vloek God en sterf. Maar Job se gevoel van onherroepelike vrees het hom van aangesig tot aangesig met God gebring. As ons hierdie gedeelte lees waar hy sê, "My verlosser leef," dan het dit hom van aangesig tot aangesig met die een gebring wat gedood is, die een wat gedood is voor die grondlegging van die wêreld af. Ja, mense kon sê dat hierdie omstandighede van Job en sy ontmoeting met God veroorsaak het, dat hy die verlies gesien het wat God in die gesig gestaar het. Die verlies van sy geliefde seun. Ja, dit het Job op 'n punt gebring waar hy die betekenis van verlossing begin begryp het. Dit het hom op die punt gebring waar hy kon verkondig, soos ons in ons kernvers, Job 19 vers 25 gelees het, "Ek weet dat my verlosser leef." Weet jy, die mense inherente geestelike of geestelikheid, ons inherente geestelike mens wees skreeu, dit is nie reg nie. My lewe is tragies en ondraaglik, wat moet ek doen om gered te word? 'N gesonde verstand skree
dat die leven niet daar is om zulke hartseer en moeilijke tye en beproevings te trotseer nie. Totdat die mens soos 'n Job van hierdie wereld, kom ek sê dit so, die wrede kruis van Christus in die gezicht staat. Ja, dit is wanneer die Heilige Gees uit die diepte van God praat. Dit is slechts wanneer die hart die kruis volledig omhels, die kruis van Christus volledig verstaan, wat jy en ek die aanvallen kan weerstaan, kwaadwillige aanvallen van een bose vijand, wat die basis van jou en my geloof omver wil kom gooi. Het is slechts dan, wanneer jy en ek verstaan, dat die vijand reeds oorwin is, deur die bloed van die lam. Dat die vijand reeds oorwin is, deur die getuienis van die gees. Het is dan, wanneer jy en ek verstaan, dat ons kan lewe tot in ewigheid, dat ons oorwin het selfs voor die dood. Wanneer een Job in sak en as sit, of jy en ek daar die Job is, en of dit die Job van die Bybel is, begin hy sy eie hulpeloosheid herken. As een mens sy uiterste bereik, is sy enigste manier om in die Seun van God te gaan rus. En ja, dit is nie 'n lafhartige ding om te doen nie, alhoewel ander mense dalk so sou beskou. Dit is die wyse en die moedige ding om te doen. Dit is die wil van God. Dit is die begeerte van die Here in elke pelgrim se lewe. Terwyl 'n mens sy eie begeertes kan trotseer, terwyl 'n mens aan homself kan voorsien, is daar min behoefte aan 'n verlosser. Maar as 'n mens homself verloon en alleen in God rus, is dit wat God vir jou en my bedoel het. Die doel van die Satan is om een mense hart teen God te draai en as ons na die geskiedenis van Job gaan kyk, dan is dit precies wat gebeur het. Die doel van Satan is om een mense vertroue in die Here uit te put. Hy poog om die leen te bevorder dat God onverskillig en wreed en ongeïnteresseerd en afsydig is. Maar wanneer een mens angstige dieptes van wanhoop tref en om doelbewus tot God wend, wanneer een mens wat vol smarte is en vertroud is met hartseer na God toe draai in sy hulpeloosheid, dan trek die gordijn van onwetendheid stadig terug in die terreine van jou en my lewe wat ons nog nie deurkruis het. So ja, as hierdie tyd vir jou moeilik is, as daar ding in jou lewe is waar jy werklik voel, ervaar, maar Here, dis nou genoeg, ek kan nie meer nie, besef, dit is dan, wanneer jy die volle glorie van die Heilige Gees, die volle glorie van die offer van Christus raak sien. Dan kan jy en ek ook, soos 'n Job uitroep, ek weet, my verlosser leef. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemelvader, dankie Here vir die voorreg wat ons het om weer as gelowiges na die voorbeeld van Job te kan gaan kyk. Dankie Here dat U hierdie geskiedenis vir ons laat opskryf het, sodat ons U daardeur kan leer ken, sodat U openbaring in ons duidelik kan wees. En Here, as ons dan om ons kyk en ons sien die beproeving en ons beleef die pyn en die smart en die seer en ons sien 'n wêreld wat soekend is, dan kan ons ook weet, my verlosser leef. Die kruis het op Golgotha gestaan, na Here Jesus is gekruisig en hy het gesterf, maar hy het opgestaan en hy het oorwin, en ek saam met hom. Gee Here dat ons in hierdie oorwinning sal leef, dat ons hierdie oorwinning sal uitdra, uitbasyn in 'n wêreld waar het so nodig het. In Jesus' naam bid ons dit.
Amen. Ons sang vanmorgen is die koraalgebed, ook van Dominee Bingel, en ons sing daarvan al die vers, en let op hierdie mooie gebed, wat alle facette van jou en my lewe omvat. Hoe wonderlik is het om die Here so te kan loof en prys vanmôre en om te kan vra dat hy ons moet seën. Vanmôre oggend gaan ons twee gedeeltes lees. Ek gaan lees uit Job 42 vers 1 tot 8 en enkele verse uit Exodus hoofstuk 3. Dit is die gedeelte waar die Here homself aan Moses bekend maak. So Job 42 vers 1 tot 8 vanmôre oggend en dan kan julle ook Exodus hoofstuk 3 gaan lees deur die loop van die dag. Mag elkeen 'n geseënde dag hê en ons sien mekaar môre oggend om 6:00 weer hier by ons oggendoordenker. Ooh.